Armand Olivier van Dinamika Finansiële Dienste is terug in Marula Media se ateljee en ons praat vandag oor korttermynvisie. Nou, as jy elke dag na jou beleggings kyk, gaan jy waarskynlik nie baie goed vaar met jou beleggings nie. Hoekom is dit die verkeerde benadering om te hê, Armand? Ja, ek dink nie mens moet elke dag gaan na kyk nie. Dit gaan jou bietjie seesiek maak. Want onthou, die markte beweeg. Dit staan nie net stil nie. Jy weet, dit beweeg en 'n mens moet gaan kyk na jou risikoprofiel en partykeer dan voel 'n mens, "Sjoe, wat gaan nou hier aan?" Jy weet, en dan kry jy 'n bietjie van 'n vrees en jy's bietjie onseker en daai tipe goed. Maar 'n mens moet nie 'n korttermynvisie hê as dit by langtermynbeleggings kom nie. Want beleggings is 'n langtermynaksie. As jy regtig wil welvaart skep, dan is dit tyd in die mark en dit is langtermyn. Is daar so iets soos 'n korttermynbelegging en wanneer maak dit sin om dan 'n korttermynbelegging te doen? 'n Mens kry korttermynbeleggings. Dit is nou ek gaan nou maar 'n voorbeeld noem, is jou geldmark, byvoorbeeld in die bank. Dit is nou waar jy jou geld parkeer teen 'n billike opbrengsie, maar dit gaan nie vir jou regtig welvaart skep nie. Jou geld is dan ook redelik beskikbaar. So hy het sy plek, maar dit hang af van die omstandighede. Jy weet, vaste deposito's by 'n bank ook is korttermynbeleggings. Maar soos ek sê, dit gaan nie regtig vir jou welvaart skep, jy weet, as jy dit net daar los nie.